Het heeft mooi sterk gebleven tot op het einde. Ons moest ook niet laten Wouter dat liedje gesing het nie. Maar het was baie mooi, Wouter. Baie dankie. So. Ons reeks hierdie kwartaal wat ons aanbiedt, gaan oor die gras wat groener lyk altyd vir ons aan die andere kant van die draad. Nou, ek weet nie van julle of julle al ooit so ervaring gehad het nie, maar in soveel dele van ons lewe, kyk ons baie keer, en dis hoekom ons hierdie mooi picket fence vir julle vanmôre hier het, kyk ons oor die picket fence en dink ons, iemand anders se lewe lyk soveel beter as ons eie lewe. Of ons dink miskien hulle huwelik lyk beter, of hulle het dalk soveel meer as ons. Laasweek het Zander hierdie reeks ons begin en hy het vir ons algemene inleiding gegeven vir wat het beteken om ons levens net te vergelyk met ander mense. Hierdie week staan ons stil en ons kyk eintlik na wat het beteken om ons geestelike lewe te vergelyk met ander mense. Nou, ek het 'n vriendin wat altyd met my spot, dan sal sy vir my sê, Karen, sal jy nie ook sommer vir my bid nie, want jy het ons 'n direkte lyn na die Here toe. Dan denk ek, 'n direkte lyn, hoekom? Want sy sê, ja man, jy weet die dominee ding, waar kom sy daaraan? Niemand het 'n direkte lyn na die Here toe nie. Ons almal staan in verhouding met God en kan met hom kommunikeer. Maar julle weet waarvan ek praat, hoe baie keer ons soms sulke aanmerkings sal maak, sal sê, iemand is miskien 'n bietjie meer geestelik as ek, daardie persoon bid dalk beter as ek, daardie persoon is dalk sterker en moeiliker omstandighede wat hulle moet hanteer, en op 'n manier kyk ons na ander se lewens en ons dink, hulle kry die hele geestelike ding, hulle verstaan van God, kry hulle net beter reg as wat ons doen. Nou hierdie week toe ek oor hierdie tema moes gaan dink het, het ek eintlik in Exclusive Books ingestap. En ek het vir hulle gevra, wat is die boeke wat die heel meeste op hierdie stadium verkoop? En dis nou by die Woodlands tak, maar hulle het die volgende vir my gesê. Hulle het gesê, die mees populaire boek op hierdie stadium, boeke, reekse wat verkoop, is eintlik How to Get Rich in the New Information Economy. Wys nogal iets van die tyd waarin ons leef, nê? Hoe kan ons kry, hoe kan ons meer hê? Want op 'n manier lyk dit asof daai aan die ander kant meer het as wat ek hier het. En as ek net daai kan hê, dan gaan ek gelukkiger wees. Interessant, ek vra toe, maar wat is die boeke wat die tweede meeste verkoop? En hulle sê toe, dis boeke oor spiritualiteit, maar ironies genoeg, boeddhistiese spiritualiteit. Ek het dit nog nie verwag nie. Woodlands hier om ons, nogal 'n Afrikaanse gemeenskap, boeddhisme, wat my laat wonder het, hoekom verkoop boeke oor boeddhisme nog baie meer as boeke oor christenskap? En ek het gedink, miskien is dit omdat ons baie keer christenskap ervaar en verkondig aan mense as 'n stel reëls waarby gehou moet word. En as ons hierdie reëls nakom, is ons binne die grense van 'n gelowige en is ons dit waag om uit hierdie reëls uit te klim, is ons nie meer in daai grense nie. Waar boeddhisme op 'n manier mense baie keer meer help met 'n manier van lewe. Hoe hanteer ek net my lewe? Nou, met dit in gedagte, met hierdie praatjie, het ek eintlik hierdie raam gemaak. En as jy vir hierdie raam kyk vanmôre, wil ek hê jy moet dit sien as jou eie frame of reference wat jy het vir jou lewe. En hier's vier verskillende prente hier binne, omdat ek glo daar's vier kerngoed wat eintlik beïnvloed hoe ek en jy alles in die lewe ervaar. En grootendeels eintlik dan ook hoe ons ons geestelike lewe ervaar en hoe ons God 'n plek gee in ons prentjie, in ons raam in. Die eerste ding wat ek opgesit het is hierdie prentjie van 'n gesin, maar nog groter eintlik 'n familie. En dit is jou heel eerste ervarings, die huis waarin jy groot geword het, die boeties en sissies om wie jy was, die ma en pa wat jy het, wat met jou gebeur het as kind. Dit vorm ons ten diepste deur wie ons vandag is en hoe ons na die lewe kyk. Die tweede ding en hier is hierdie kinderprentjie eintlik, het ek opgesit om iets uit te beeld van al jou ervarings, vandat jy klein was totdat jy 'n volwassene is, al die verskillende goed wat met jou in jou lewe gebeur het. Ek en jy wat hier sit vanmôre, het nie dieselfde ervarings nie. En niemand van ons se lewens het dieselfde goed gebeur nie. Elkeen van ons het totaal ander goed wat ons vorm, wat maak dat ons stories wat ons in ons dra, heeltemal anders te is. Wat maak dat waar en hoe ons vir God soek, ook anders lyk.
Dan het ek hierdie prentjie van wiskunde, ek het hom amper ondersteboven geplak, maar daarom raag gesien, maar daai prentjie van die wiskunde, en ek het hom saamgebring om te sê, ek en jy het te verstaan van wat reg en verkeerd is, van hoe die wereld werk en hoe daar moet opgetree word. En binnen hierdie raam, as dit nie gebeur soos wat ons in hierdie prentjie verstaan nie, gooi dit nogal alles vir ons deur mekaar. En dan die laatste een, en as julle hom op die bord sien, sal julle sien, dit is 'n gekraakte venster, maar in die middel van hierdie kraak is daar 'n haartjie. Want allemaal van ons wat hier sit vanmôre, het ook al iewers in jou lewe of tans dalk 'n stuk seer wat jy saam met jou gedra het. En al probeer ons hoe hard, en al dink ons is hoe sterk, dink ons kan sekere goeders agterlos, maar op 'n manier bly die seer wat ons het in ons lewe, maar altyd in ons lewe. En vorm dit ons met wie ons elke dag is en hoe ons omgaan met die mense wat om ons lewe. So hier is jou raamwerk, hier is wat ek glo ten diepste beïnvloed wie jy is. Hier is wat ek glo ten diepste beïnvloed hoe jy verstaan hoe jou geestelike lewe lyk en waarvoor jy wens hoe dit graag kan lyk. Nou wonder ek as jy vanmôre hier sit, wens jy op 'n manier jy kan dalk meer geestelik wees? Wens jy kan beter bid? Of is jy dalk op 'n plek waar jy miskien vir my sê, weet jy wat Karen, ek wil eintlik net God kan ervaar. Ek is nie eens eintlik seker of ek God binne in my prentjie kan verstaan of raak sien nie. Nou as ek vanmôre met julle moet praat oor geestelikheid en eintlik hoe ons geestelike lewe verstaan en hoe ons dit ryk genoeg maak, dat ons nie altyd hunker na iets anders nie, kan ek nie anders as om eers stil te staan om vir julle te sê, daar's 'n paar goed wat ek ten diepste glo, geestelikheid en geloof glad nie is nie. En dis daardie tipe goed, as mens dit sien en as jy dit hoor, jy ken dit, wat so as dit gebeur, dan maak het jou so heel ongemaklik in jou binneste, wat jy voel, ek kan ook net nie saamstem daarmee nie, dit maak my te ongemaklik. Een van die eerste goed, daar's twee wat ek so wil noem, wat ek dink glad nie geloof is nie, is geloof is nie 'n formule nie. As ek dit sê, bedoel ek, geloof is nie 'n stelletjie reëls wat ek kan kry, en as jy by my in my kantoor kom kuier, kan ek vir jou sê, hier is jou 6-stap plan, en as jy vir die volgende paar weke hierdie doen, dan gaan jy die Here ervaar. Dan gaan jy seker wees van hom, en jy gaan weet hoekom alles in jou lewe gebeur nie. Niemand van ons het daai formule oor geloof nie. Ons het dit nie. Want ons staan in 'n lewende verhouding met God. Die tweede ding, wat ek graag so sal benoem, wat ek glo, 'n baie sterk invloed het, is dat geloof, en ek wil eintlik hierdie Engelse aanhaling gebruik, is nie a force of power nie. Hoor my mooi, want toe ek het sê in die eerste dien, so kan ek sien 'n paar tannies en ek, dan word al klaar stuif, as ek sê, dis nie a force of power nie. Wat ek daarmee bedoel is, het julle al gesien, dan kry jy daar e-pos, dan staan al, as jy hierdie 10 keer aanstuur, dan gaan jou dag geseën wees. Of, hierdie dogtertjie is siek, en as ons net 10,000 likes op hierdie kry op Facebook, dan gaan sy genees word, en sy gaan gehelp kan word. Of, as jy net soveel keer bid en vra vir hierdie, dan gaan die Here dit antwoord. As ek hierdie tipe goed sien, dan denk ek altyd aan die verlamde man in Lukas, wat eintlik maar net gekom het en vir die Here gesê het, as dit die wil is, Here, hy het nie gesê, asseblief, Here moet ek nog 10 keer asseblief sê, en gaan hy dit dan antwoord, of nog 20 keer asseblief sê, en gaan hy dan weet ek wil dit rarig hê nie? Nee, hy het net gesê, as dit binne die wil is. Dit verduidelik iets van hoe geloof nie daai mag is, nie. Die bekende teoloog vandag sê, as ons met geloof omgaan, en ons verduidelik het so, dat ons kan Facebook like stuur, en ons kan God dwing in sekere besluite in, dan is dit nie Christenskap nie. Dit is magic. Dit is eintlik 'n God wat ek en jy kan beheer. En nie een van ons kan God beheer nie. Wanneer ek op 'n plek kom en ek dink as ek net genoeg kere God kan ooreed of hom vra vir iets, gaan hy die volgende vir my gee, dan speel ek eintlik God oor my eie lewe. En ek laat nie toe dat God 'n plek kry in hierdie prentjie in van my lewe nie. So dit is die twee goed wat ek dink glad nie inpas as ons van geestelikheid praat nie. En ook die twee goed wat baie keer maak dat as ons kyk na ander mense se lewens, lyk hulle soms vir ons geesteliker. Maar nou hier is die moeilikheid. Wat as jy nou 10 keer hierdie boodskap, hierdie e-pos aangestuur het, en toe het jy eintlik die slegste dag wat jy al kon gehad het?
Wat as jy nou 20.000 likes op hierdie dogtertjie se foto het, en sy word nie genees van haar kanker nie? Wat as jy, daar is duisende sulke voorbeelde wat julle saam met my kan noem, wat as God nie opdaag, wanneer ons hom wil beveel om op te daag nie? Dit is wanneer geloof moeilik word. Dis wanneer het vir ons moeilik word om oor geloof te kan praat. En dan as ek daaraan dink, kan ek nie anders as om aan die Hebreërs te dink nie. Hierdie boek wat geskryf was vir mense wat eintlik so bietjie flou in hulle geloof begin word het. Hulle het eintlik begin twyfel. Hulle het op 'n plek gekom wat hulle nie meer geweet het hoe moet hulle vashou en wat is gesonde geloof en hoe lyk 'n verhouding met die Here regtig nie. En dan skryf die Hebreërs skrywer en ek wil 'n paar gedeeltes eintlik uit Hebreërs uit vir julle lees. Ek gaan uit Hebreërs 1 uit net die eerste gedeelte vir julle lees net om te wys hoe hy sy boek begin aan hierdie mense wat flouer geword het in hulle geloof. Hy skryf, in die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete, maar nou in hierdie laaste dae het hy met ons gepraat deur die Seun. Hoor hoe mooi is dit, ons doen dit vandag nog steeds, God praat op baie maniere en deur baie mense, maar die Hebreërs skrywer sê, as jy vir God soek in jou eie lewe, soek vir Jesus Christus. As jy God wil raak sien, verstaan regtig goed wat Jesus Christus se plek is in jou lewe. En dan die kerngedeelte wat ek eintlik vanmôre wil lees, kom uit Hebreërs 11 en 12 uit. En dit is die gedeelte wat meeste van julle ken, waar al die geloofshelde so genoem word, herhaaldelik 'n klomp van hulle. Maar ek gaan die eerste gedeelte lees en dan gaan ons eerste deel weer skiep. So ons lees uit Hebreërs 11 vanaf vers 1, waar daar staan: om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dis immers vanweë hulle geloof dat daar oor die mense van die ou tyd met soveel lof getuig was. Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons nie sien nie. En dan hier in vers 4 begin hierdie lys van geloofshelde. Dan staan daar, en omdat Abel geglo het, en omdat Henog geglo het, en omdat Abraham geglo het. En hierdie lys gaan aan vir 'n hele klomp verse lank. As ek dit vanmôre preek, slaap julle almal en ek praat lekker met myself van die bo af. So gaan gerus huis toe en gaan lees hierdie gedeelte self. Maar dan kry ons ewe skielik vers 32 en dit wil ek weer lees waar daar staan, en wat moet ek nog meer sê? Die tyd ontbreek my om te vertel van Gideon, Barak, Simson, Jefta. So hier kom die skrywer aan die woord en hy het nou net hierdie hele lys name gegee en dan wil hy weer begin praat en dan sê hy, maar eintlik onthou ek nou nog hierdie groep mense ook en hulle het ook geglo en ons onthou hulle ook vir die wonderlike geloof wat hulle gehad het. En dan vers 39 waar daar staan, en hoewel daar oor hulle almal vanweë hulle geloof met soveel lof getuig is, het hulle nie verkry wat beloof is nie. Omdat God vir ons iets beters beoog het, sodat hulle nie sonder ons die volëinding sou bereik nie. Hierdie gedeelte, as ek die Engelse woord kan gebruik, dis eintlik mind-blowing om dit te sien, want hier staan, en al het hulle nie gekry waarvoor hulle gevra het nie. So hier's 'n lys geloofshelde, hier's 'n lys mense wat raak gesien word vir die lewe wat hulle geleef het, wat vasgehou het aan God, maar nie een van hulle het eintlik die uitkoms gesien van waaraan hulle vashou nie. Hier's die verskil met my en jou. Daardie mense moes eintlik op 'n manier vorentoe kyk en net hoop. Hulle moes hoop dat hierdie Jesus wat tussen hulle geloop het, hierdie Jesus wat hulle aangevat het, hierdie Jesus met wie hulle gepraat het, gaan doen en dit gaan gebeur soos wat daar geskryf staan. Ons wat duisende jare later hierdie boek lees, weet die kruisiging het gebeur. Weet, ons kan aan Jesus vashou en hoef nie net te hoop nie, maar weet met 'n vaste oortuiging, hy is die antwoord vir elkeen van ons se lewe. Waar los het jou vanmôre in hierdie prentjie? Kan jy vir Jesus Christus regtig 'n plek gee in jou prentjie? Of is dit vir jou te moeilik om hom in te pas? Ek kan onthou
Toen ik een student was, was een vriendin van mij zijn ma met kanker gediagnosticeerd. En nou is ek al vriendin wat swat om een dominee te wees en so dom soos wat jy is, as jy nog swat ook, het ek gedink ek moet vir haar antwoorde gee. So elke keer voordat ek in sy gekuier het, het ek gedink, ek beter uitwerk wat ek vir Estie gaan sê, en ek beter die regte ding sê, en ek beter al hoop gee om aan vast te hou. En dan is ons saam met haar kuier en sy begin vra, het ek net al stiller geword, en dan het ek gedink, ek weet nie wat om te sê nie, ek weet nie hoekom nie, ek weet nie hoekom die Here dit nie beantwoord nie, ek weet nie hoekom het nie laat uitwerk nie. Dan het ek al weggestap en ek gedink, volgende keer Karen, volgende keer gaan jy weet wat om vir haar te sê om haar hoop te gee. Haar ma is een jaar later omtrent oorlede, en ek kan onthou, ek het eendag saam met Estie gesit en koffie drink, en sy het vir my gesê, weet jy wat was vir my lekker om by jou te wees? Jy het nooit vir my antwoorde gegee nie. En toe voel ek soos ek een rooi kol in my nek, want toe dink ek, hoe graag ek wou antwoorde gee. Toe sê ek so, okay, dit was nie bedoel nie. Toe sê sy, want weet jy wat, by jou kon ek net, ek kon net sê, ek is so kwaad vir die Here. En ek kon het elke week vir jou sê, en ons kon huil en sê, ons is al twee kwaad vir die Here, want hy antwoord dit nie. En weet jy wat, omdat ek so eerlik rou mens kon wees, kon ek om baie lang daarna weer my prentjie kry. Geestelikheid beteken nie om mooi musiek te luister, eenkant te mediteer, baie diep te wees, en baie groot woorde oor geloof te kan praat nie. Die kerk het geloof baie, baie moeilik gemaak. Geestelikheid beteken om rou mens te wees. In die kerk praat ons van geestelike disciplines en ons leer het vir mense. Ons sê vir hulle, hoe meer ons hiervan doen, hoe meer bewus gaan jy eintlik lewe. Weet julle wat sê ons eintlik? Ons sê, ons wil jou net help om al hoe beter ritme te kry, dat jy net 'n opregte mens kan wees. Dat jy net regtig kan voel wat op hierdie stadium in jou lewe gebeur. Want as jy dit gaan doen, gaan jy God kan verstaan, al is sy antwoord nie wat jy vra nie. Gaan jy kan vashou in 'n God wat hoop gee, baie groter as jou story so hoop. Wat 'n antwoord bring, 'n eindprentjie antwoord bring, al bring hy nie elke antwoord wat ek en jy vir elke gebeurtenis nodig het nie. So, ons leer die mense in die kerk die volgende. Ons sal baie keer vir hulle die volgende sê, dat ek net my lysie hierso kry. Ons sal vir hulle sê, as jy meer heilig wil wees, dan kan jy hierdie volgende ritmes probeer. Jy kan so bietjie meer tyd saam met die Here spandeer. Somme waar jy in die kar ry, waar jy sit, probeer om meer kere te praat met die Here. Net jou mond op maak te maak en te praat met hom. Ons sal vir mense sê, probeer om van goed wat vir jou belangrik is, weg te gee en kyk wat doen dit aan jou. Kyk wat doen dit aan jou as jy jou kan losmaak van wat jou baie keer vashou. Ons sal baie keer vir mense sê, dis nodig dat jy rus, al voel jy glad nie lus om te stop nie, al dink jy kan nog aangaan, moet jy stop en daardie ritme in jou lewe aanvoel. Ons sal vir mense sê, probeer om 'n vredemaker te wees, al vat dit so baie van jou. Hoekom? Omdat ons eintlik vir julle wil sê, probeer om net 'n mens te wees. Want as jy dit doen, gaan jy God ervaar. Ek kan onthou, toe ek in Ferry Glen gemeente begin werk het, het ek 'n paartjie getrou en hulle het vir voor huwelikse terapie na my toe gekom en hulle was seker vir so 4 of 5 aande by my en met die laaste aand, toe kan ek sien hierdie man kry baie warm en hy, maar dis winter en hy wil net sy klere uittrek en ek kan sien hy het iets om te sê, maar hy kan het nie sê nie en in die einde sê ek vir hom, wat's fout, wat gaan aan? Ek was bang die troue is af en ons is eintlik deur die hele ding en hy sê vir my, hy moet iets aan my herken en as ek hulle nie meer gaan wil trou nie, as hy dit vir my sê, dan is dit so, maar hy moet dit vir my sê, hy dink nie, hy glo nie. Sê ek vir hom, is dit net dit? Toe sê hy, dis dit. Toe sê hy vir my, toe sê ek vir hom, hoekom glo jy nie? Toe sê hy, want ek het al so lank al verloor waar God is in hierdie prentjie. Ek weet nie om hom te ervaar nie, ek weet nie hoe dit voel om regtig te weet as jy bid nie, ek weet nie waar is die Here nie, en ek probeer met my hierdie vroukie, ek wil dit reg doen, ons wil dit saam doen, maar ek weet nie eintlik regtig hoe om hierdie te doen nie. En ek het vir hom gesê, ek wil vir julle twee uitdaging gee, ek wil niks vir jou sê oor geloof nie, ek wil jou nie ooreed, want ek kan jou nie met my taal en met my woorde ooreed, dat daar God is nie, maar ek wil hê jy moet probeer om vir God in jou lewe te gaan soek. En ek het gesê, probeer om elke oggend of aand, wanneer julle twee by mekaar is, net te sit
en vir mekaar so twee hoogtepunte of laagtepunte van jou dag te noem. Wat jy raak gesien het, nie waar jy God gesien het nie, net twee goeie goed of twee slegte goed wat met jou gebeur het. Ek het hulle so twee weke later weer gesien, en ek het vir hom gevra, hoe gaan het? En hy het vir my gesê, ja goed, hy dink hy sien het raak vir die eerste keer, hy dink nie hy het het gesien nie, maar hy leef so bietjie meer bewus van wat hy binnen voel en wat eintlik om hom aangaan. Sê ek vir hom, sê, is al wat ek wist, gaan hy so vir my, maar dominee, gaan jy ons nog trou? Toe sê ek, hierdie en die troue is nie dieselfde gesprek nie, natuurlijk sal ek julle nog trou. En ek kan onthou ek die dag by die troue opgedag en hy het my so kant toe getrek, toe sê hy vir my, weet jy wat, ek dink ek begin God raak sien, en al wat ek gedoen het is om daai saam met my, saam met haar te praat, ek het net begin vertel wat goed is en wat sleg is, en ek het al hoe meer bewus geword van wat hier in my aangaan. Ek wonder hoe bewus lewe ek en jy. Het is moeilik, want ons wil God altyd in die groot vraag soek, in die groot gebeurtenisse in ons lewe, maar eintlik moet ons God in die elke dag ritme soek. Nie net in die groot gebeurtenisse nie. En as ons hom so leer ken, gaan hy 'n God vir ons word, dat al gee hy nie antwoorde op, of oplossings of uitkomste nie, gaan jy nog steeds kan oortuig wees van sy teenwoordigheid. Van sy hier wees. So ek hoop, as jy vanmorgen hierdie prentjie kan onthou, kan jylle huis toe ry en miskien bietjie met mekaar deel, wat een van hierdie prentjies is het dalk, waar jy dalk vir God iewers verloor het. Andy Stanley sê die volgende, hy sê as mense by hom kom en hulle sê vir hom, ek het my geloof verloor, dan sê hy vir hulle, dalk is het goed, dat jy 'n gedeelte van jou geloof neergelê het. Dalk is het goed, dat al die slegte goeders wat ons baie keer geloof maak, dat ons het aflê, en laat ons het neerlê, sodat ons 'n regte verhouding met die Here kan optel, en ons eie maak. Kom ons bid saam. Here, U ken ons harte, en U weet hoe maklik of moeilik ons verhouding met U vir ons is. Maar mag ons vanmorgen net weer herinner word daaraan, dat waar ons is en hoe erg ons U ervaar, Here, beïnvloed op geen manier U liefde vir ons nie. U liefde staan uit, bo dit alles. Mag ons daaraan vashou. Mag dit ons hoop wees in ons moeilikste tye. En as ons kyk na die mense langs ons en om ons, mag U ons help, dat ons oë sal afval van ander mense se lewens af, en al hoe meer begin fokus op U. Amen. Kom ons staan, dan sing ons slotlied saam. As die vlaktes van die groot Karoo, hoër as die sterre in die hemel bo, dieper as die waters van die oseaan, so is die liefde vir alles wat bestaan. Hoe wonderbaar, hoe wonderbaar, die blomme na die lente reen, ryker as die weelde wat ons kan begeer, groter as die kosmos wat ons so bekoor, so is die liefde wat die skepper ons laat oor. Hoe wonderbaar, hoe wonderbaar, weer klink die lied van liefde. Hoe wonderbaar, die groot
liefdes. Hoe wonderbaar, hoe wonderbaar, weer klinkt die lied van liefde. Hoe wonderbaar, die grote naam, die wat zelf die bron van liefde is. Wat zelf die bron van liefde is. Voordat ek die seën uitspreek, wil ek hê Jakob moet vir ons die skyfie opsit met daai getal. Net in hierdie tyd wat julle vanmôre, en ons het nou so 5 minute oorgegaan, of 'n bietjie langer sien ek, 9 minute, so dis al meer eintlik. Maar net in hierdie tyd wat julle in hierdie kerkgebou gesit het, het jou liggaam soveel selle verbreek. En eintlik soveel van hulle weer nuut gemaak ook, sonder dat jy enige iets gedoen het. Jy het net hier gesit en dit het in jou gebeur. Hoe wonderlik het God ons nie gemaak nie. En hoe bewus kan ons nie word van hom as ons probeer om hom raak te sien, net in ons mens wees nie. Mag julle hierdie week weet dat God se liefde genoeg is vir julle lewens. Mag julle sy genade ken deur wat hy aan die kruis vir ons gedoen het. En mag julle hom in julle ervaar deur die Heilige Gees. Amen.